Dis Dani. Hi. My naam is Jaco. Aangenaam kennis. Wat is jou naam? Kaylan. Hi Kaylen. Breinie. Hi Breinien, gaan dit goed met julle? Baie goed, dankie. Mooi. Breinien, man, ons is van Purple Kush, dis ons besigheid. En te samewerking met Food for Hope, is 'n non-profit organisasie. Wil ons graag vandag vir julle 'n bietjie bless en ek hoop ek kan julle week bietjie meer smiles op julle gesigte sit. Dit lyk klaar of julle baie vriendelik is. Saam met ons kliënte het ons daai heuning wat ons ook maak. So julle kan dit natuurlik by die winkels ook koop. Of as jy op Purple Kush se webwerf gaan, sal jy sien alles is daar. Daar's 'n lekker heuning vir julle. Hier's 'n baie nice pap wat ons maak. Is eintlik vir die kinders in Afrika, maar kyk al daai klomp proteïene en neute wat hier in is. So ons gebruik dit sommer soos 'n milkshake ook. So jy gooi net 'n bietjie water by en dan kan jy dit geniet. Lekker vir die kinders. Lekker vir die kinders. Ja, dis lekker voedsaam ook. Het nie baie nodig nie, baie baie van hom nodig. Alright. Alright julle, so ek hoop julle het 'n lekker dagie, guys. Ek blessings vir julle vir die week en hoop julle reën nat vandag. Baie dankie, Was 'n hoor. plesier. Lekker dag, guys. Lekker dag.